Hallo julle, ek is Jana Goosen, 'n graad 10 leerder van Hoërskool Die Wilgers. Iets wat ek waardeer van ons hoërskool is dat ek kan weet hier is altyd iemand vir my wat my rug het, maak nie saak wat nie. Ek hou van die feit dat ons 'n klein skool is en dat ons almal mekaar ken en almal vriende is met mekaar. My gunsteling sport, ek het nie regtig 'n gunsteling sport nie, maar ek geniet enige spansport omdat ek daarvan hou om te sien hoe ons almal groei in die aktiwiteit wat ons moet doen, maar as ek moet kies, sal ek sê my gunsteling sport is rugby. Die liefdadigheidsprojek wat ek sal ondersteun wanneer ek meneer en mevrou Wilgie wen, is, ek het nie regtig spesifieke liefdadigheidsprojek nie, maar ek sal wel my eie een begin waar ek mense gaan huur om ons superhero karakters aan te trek en dan gaan ons so 'n week of wat na verskillende hospitale toe naby ons en dan gaan ons bietjie daarso met die kinders wat kanker het en kinders wat ook ander siekte het in die hospitaal bietjie tyd saam met hulle spandeer en vir hulle elkeen 'n geskenkie gee en net 'n bietjie met hulle gesels. Don't mean a thing if I ain't your girl.